Nou die het ek gesit daarin, jy sien daar is ons helde van vandag, is Iron Man, maar hy sê ek moet regtig vir my 'n ander naam kry. Dink jy nie so nie, Eysterman, Iron Man, maar ek het geleer vroeg in my lewe, en die dag nou ingestap vanoggend en gedink, is ek regtig waar by 'n very mark, 'n winkel? Dit lyk so, maar ek wil amper vir die sê, soos daai dag sê, but wait, there is more. Daar is meer vir vandag, is hierdie spesiale aanbod. Maar vriende, wanneer ek praat van stryk, het ek so gaan dink in die vroeë jare. Nou kyk, ek het ook ontdek daar in die weermag, is nog iemand wat so geglo het, hy het eers ontdek stryk toe hy weermag toe gaan. Maar kyk, die derde keer, julle kan nou nie mooi sien nie, maar die inspeksie in die weermag, die derde keer Steve, is daai korporaal, daai ou klere uitgooi, né? Dan besef jy, hy het agtergekom, jy het nog nooit gestryk in die huis nie. En stryk was 'n belangrike kommoditeit. Ek weet nie of jy dit beleef het nie, maar stryk het vir my naderhand 'n punt te beteken. Weet, ek het geld gemaak. Sê, dit is 'n belangrikheid en is 'n kommoditeit. Nou ek het hierdie beginne verkoop. Strykwerk. Ek het geld gemaak aan my in die weermag. En ek het geoefen. En weet jy oefen so jaar in en jaar uit dat jy naderhand dat jy inspeksie kan slaag. Die korporaal gesê is mooi. Maar ek sien baie van die vroutjies, hulle knik hy kop, hulle sê daai inspeksie het nog nooit plaasgevind daar by ons huisie. Ons stryk nou al vir jare en dit gaan nêrens nie. Ja, ek ken daai gevoel, né? It just never ends. Maar dit is vir my gesê, vanoggend moet ons dalk gaan sê, ek kan net die beste strykwerk lewer as ek die beste strykyster het. En as ek hom geoefen het, dan kan ek sekerlik die beste doen daarmee. Ek dink daar was jare terug, was daar so 'n advertensie, ek kon hom nie kry nie. Ek dink die man was op pad na 'n werksonderhoud toe. En hy het nie 'n strykyster nie, toe gooi hy kookwater in 'n pot. En toe stryk hy sy klere so met die pot met die warm water in. Kan jy dit onthou? Dis briljant. Maar hy het gesit en dink van weet wat, ek wil die beste en die netjieste wees wat ek kan wees. Ek wil mooi vertoon. Elke plooitjie is reg gestryk. Daar's nie 'n krekelding nie, daar's nie iets wat onnet is nie. En ek het gaan sit en dink, maar kan ons nie almal net besluit, man, los strykwerk het aan die aansie, los die strykwerk, dra net gekrekelde klere. En die een wat dan nie strykie, hy sal moes snaaks lyk. Kom stryk jy lyk snaaks, almal is ongekrekel. Lyk soos krinkelkats. Maar ek het toe agtergekom en toe dink ek, maar ek weet waar kom hierdie ding vandaan. Want dan weet jy wie dit oorgedra vir ons pa en ma, ons oupa en ons ouma. En toe verstaan ek, dis eintlik ouer mense. Ouer mense het gesê, nee, weet wag, hierdie krekel ding, Want jy sien, elke keer as hulle krekel sien so op 'n kleringstuk, dan herinner dit hulle aan as hulle in die spieël gaan kyk, jy weet. Daar's baie krekels, en hoe jonger jy is, lyk dit vir my beter gestryk is jy. So ek dink dit kom van die ouer geslag af om te sê, weet wat, ons wil minder krekels sien. Ek is op pad daarna, so, ek lag nou, maar een van die dae is ek saam, dan is ek ook gekrekel. Maar toe gaan sit ek en dink aan hierdie gedagte, wat die skrif vir ons sê. Efesiërs 5 vers 25, jy kan dit volg saam met my, hy sê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig nadat het gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Heilig en sonder gebrek. Sonder 'n vlek, sonder 'n rimpel. En die Engelse sê dit so mooi, hy sê, that he might present it to himself a glorious church, not having any spot or a wrinkle. Geen plooi, geen krekel nie, geen niks wat uit die orde uit is nie, wat onnet is nie. Hy sê, ek wil daardie maak soos 'n pragtige bruid. Ek wil my kerk so maak, ek wil my bruid skoon hê, mooi gestryk, mooi aan mekaar gesit, mooi versier. Ons het verlede week so vat daaraan. Maar hierdie woordjie, rimpel, wat ons gebruik in Afrikaans, of rinkel, kom die enigste keer hiervoor. En omdat hy praat daarvan, sê hy, weet wat is so belangrik, dit die gedagte van 'n vou, 'n plooi,
Dit het ook die gedagte van op die gesig om te kan sien, wat het die jare gedoen, en wat het sonde aan mense gedoen. En vriende, kan ek vir die sê, baie kere, wanneer jy met mense begin gesels, en jy kan kyk na daardie gesig, dan kan jy sien, die letsels van sonde, is op hulle gesig sigbaar. Gaan nie net oor die ouderdom nie, maar het gaan juis oor hierdie rimpels, en sonder vlek of iets dergeliks, om het heilig en sonder gebrek vir my daar te stel. Dames, dink daaraan. Dink daaraan die troudag. Hoe mooi was daar die rok? Het al beplan. Het al versorg. Ek moet nie iets drink nie, ek moet nie iets eet nie, hou hom skoon. Kyk vir elke garingkie, kyk vir elke pareltjie, kyk vir elke diamantjie, elke sequence, maak nie saak wat jy opgesit het nie. Dis netjies aan mekaar gestik. Ek gaan sit ook met daai trourokkie, van weet wat, daai plooie. Ek wil die beste lyk vir my man, wat ek kan lyk. Miskien sê jy vanoggend, Willie, is waar wat jy sê met hierdie boodskap, daar's 'n paar dinge wat ek moet uitstryk. En wat is die rede daarvan? Waarvoor moet ek 'n paar dinge kom uitstryk? Is daar 'n paar dinge wat ek moet uitstryk met mense om my? Is daar 'n paar dinge wat ek moet uitstryk met my familie? Is daar 'n paar dinge wat ek moet uitstryk met God? Is daar 'n paar dinge wat ek moet uitstryk in my lewe en vandag vir die Here sê, Here, tot hier toe, Here, ek is moeg. Ek is moeg vir hierdie krekels, Here. Ek is moeg vir die voorgee. Ek is moeg vir selfs hierdie vuil klere, want U sê vir my, Here, ek moet gereinig word deur die waterbad van die woord. Ek moet skoon gewas word eers, Here, dan kan die vervulling kom met die Heilige Gees, en dan kan U begin werk in my, en U kan die krekels begin uitstryk. Ek gebruik vanoggend die strykyster. Nou die dag al by volkies toe gesels het hieroor, en van die kinders het gesnap. Maar ek het 'n berg strykgoed vanoggend. En as ek so 'n berg strykgoed het daar by die huis, dan wens ek baie keer ek het 'n strykorkes gehad. Hulle kan my bietjie help. Maar vriende, hier is 'n yster wat hy lyk amper so. Hy lyk soos die regte ene. Hy lyk mooi, jy kan sien daar agter. Dis die Deluxe 2018. Ja. Maar vriende, as jy aan hom vat, dan kom jy agter. Hy val eintlik uit mekaar uit. En ek wonder vanoggend, moet jy nie vir die Here sê, Here, hier is ek. Ek kan so mooi lyk. Miskien het ek so 'n bietjie merkies op, en ek is bietjie lanklaas gebruik. Ek het stof opgekry, Here, maar Here, as U my in my wil vat, ek is eintlik stikkend, Here. Ek is stikkend van binne af. Ek lyk so mooi, ek vertoon so mooi, maar Here, ek is onbruikbaar, en deur my lewe was ek nog nooit gebruik nie. Here, deur my lewe moet ek sê, ek gaan nie gerepurpose word nie, ek gaan nie 'n deurstop word nie. Ek kan ook eers gerecycle word nie, Here. Want recycle sê ek moet geherontwerp word. Maar ek gaan dink, wonder hoekom sal baie mense stikkende goed bære. Ek het gaan sit en dink, miskien is dit vir die nostalgie. Jy weet daardie ou breek, daardie ou elektriese ware wat jy daar hou. Jy bære hom daar in die garage en jy dink, man, miskien eendag, weet jy, miskien gaan ek hom kan vat en dan gaan ek hom kan regmaak. Maar die Bybel het ook so 'n gedagte wat hy van praat. Johannes 3 vers 16. Van wie wat sê, hy sê daar in Johannes 3 vers 16, hy sê, sodat niemand moet verlore raak nie. En daardie verlore beteken nie, jy raak net verlore, jy raak weg nie, maar hy die gedagte om te sê, weet wat, jy sal vergaan. Die Engels sê die woord, en ek het met jou gesels oor, hy sê van perish. Perish bedoel, ek raak stikkend omdat ek nie gebruik word nie. Jy sê vir my, is moontlik? Ek sê, is moontlik. As ons kyk na fietsbande, kyk, as 'n fiets te lank staan, dan begin jy sien, as hy nie gebruik word nie, hy word nie, daai wrywing word nie toegepas, hy word nie na omgekyk nie, dan begin hy te perish langs die wande.
Hy begin sulke kraakies opkry, jy kan nie meer met hom ry nie. Selfs daar die binneband van 'n motor, as hy te lank staan, as hy daar die rubber so begin vryf, hy het geperish. Ons het gepraat oor 'n warmwatersak, en wanneer jy 'n warmwatersak se proppie gebruik hierdie winter, en teen volgende jaar se winter, het jy hom nie afgedraai nie, dan het daar die water, die kalk iets gedoen, en jy dink jy draai hom op, en dan ewe skielik kom jy agter, maar hierdie washer, hierdie seël van die warmwatersak het geperish. God sê, ek wil nie hê dat een sal perish nie, ek wil hê jy moet bruikbaar wees vir my. Want jy sien, ons gaan deur ons lewe, ons is so stikkend dat God ons nie eers kan gebruik nie. Ons moet kan kom na die Here toe en sê, Here, maar ek wil nie perish nie. En vriende, ongelukkig moet ons vir mekaar sê, die Here sê, maar dit wat stikkend is, weet jy wat, ek het ongelukkig, kan ek het so kras sê, ek het 'n ashoop. En daai ashoop, is daar 'n helse vuur. En ek wil nie hê dat een van julle daar eindig nie. Ek wil hê jy moet bruikbaar wees. Ek wil hê jy moet verlore raak nie. Ek wil hê jy moet eindig daar waar ek niks met jou kan doen nie. Ek wil hê jy moet kom en aanmeld en sê, Here, hier is my lewe, ek is stikkend. Kom herstel my, Here, kom recycle my, maar verander my, Here, maak my bruikbaar. Ek wil nie jy moet vir my weggooi nie. Vriende, hierdie yster sit jy nooit in 'n glaskas en 'n vertoonkas nie. Jy is redelik skaam vir hom. Laat my dink aan die pottebakker wat sê, ek maak voorwerpe tot eer en tot oneer. Is jy bruikbaar vir die Here? Jy weet, daar is kosse wat ook perish. Onthou dit, ons maas het ons geleer. Bederfbare kosse. Maar jy kry blikkies kos wat ook bederf. Want weet jy hoekom bederf die blikkie kos? Hoekom? Omdat jy hom nie geëet het nie, jy het hom nie gebruik nie. En vriende, kan ek vir die vrou, hoeveel jaar het verloop? Hy sê vir my, wil jy, ek is 40, ek is 50, miskien is hy jonger, maar hy sê vir my, weet jy wat, God het my nog nooit gebruik nie. Ek is stikkend. Ek het my vervaldatum bereik. I've expired. Is daar nog hoop vir my? Ek wil vir jou sê, ja, vanoggend. Jy kan nooit so stikkend wees. Dat God nie vir jou kan sien nie. Nooit. Jy kom na hom toe en sê, Here, hier is my lewe. Alles het 'n gemors. Alles is stikkend. Maar weet jy, kom sien hy kans vir jou. Hy is die vervaardiger. Die vervaardiger weet presies hoe moet jou bedrading wees. Hy weet presies wat se part is nodig om jou weer bruikbaar te maak. Maar ek moet kom. Stikkende strykyster. Mag die Here vir jou help vanoggend om te sê, Here, hier is ek. Maar ek wil die graag vat na die geskiedenis. Hierdie een ken nie. Hier is die deurstop daar by die huis. 'n flat iron. Nou, wat golf speel, jy kry so 'n 9 yster is ook 'n flat iron, sê hulle vir my. Is dit so? Wie speel die golfkar? Okay, ons moet dit dalk aanleer. Minigolf. Okay, niks golf. In my geval. Hierdie flat iron. Die flat iron sê vir my, hierdie yster was 'n swaar, soliede stuk yster. Hy was nagenoeg so 4 kilogram. En ek kon nie een kry nie. Ek het sy boetie gekry en ek gaan nou oor sy boetie met die praat. Maar wat het gebeur met hierdie flat iron? Die een groot probleem wat hy gehad het, hy het so lank gevat om warm te word. En weet jy, as hy warm genoeg was, en dan moet jy hom maar versigtig vat met 'n ou lappietjie. Hy het toe naderhand slim geraak, toe sê hulle, nee man, ons sit vir hom 'n houthandvatsel op. Nou dan werk hy wondere. Maar weet jy, hierdie ding het so swaar geraak. Jy kan maar by jouself dink. Ek stoot hom oor en oor, en ek het gewonder of met die gewig nie help met die strykwerk nie. Dit ons sit moes in. Jy verstaan nou die boere tannies, hoekom het hulle al daai ekstra spiere gehad, né? As gevolg van hierdie eisters. Want sien, wat gebeur is,
as hy stadig is om warm te raak, hy raak so vinnig koud. En weet jy, terwyl jy besig is om te stryk, en jy dink jy nog 'n bietjie hitte, dan kom jy agter die effort. En hierdie ou krekels en hierdie ou plooie in my lewe, dan kom ek agter en sê, maar weet jy wat, dit gaan eintlik oor my, ek moet my inspann. As ek 'n bietjie meer wilskrag het, weet jy, as ek 'n bietjie meer wilskrag het, gaan ek daai ou krekeltjie uitkry. Ek moet net 'n bietjie harder druk. Gaan nie oor jou werke nie, sê die woord van God. Nie deur werke nie, hy praat daarvan, hy sê, dit is 3 vers 5, nie op grond van jou werke van geregtigheid nie, nie is dit wat vir jou goed is nie, nie is dit wat vir jou punte tel nie jou doop, nie jou aanneming, nie jou voorstelling nie, meneer, niks wat jy ervaar en ondervind het, kan jy voor God gaan noem, om te sê, Here, ek is nou die kind nie. Baie mense probeer sonde ontslae raak, en dan probeer hulle stryk, en dis 'n ou sukkelplan. Ons probeer sonde onderdruk. Ons probeer dit laat mooi lyk vir mense. Maar weet jy vriende, die ergste is, as jy kom by 'n kerk, en jy kom by 'n gemeente, en jy kom by kinders van die Here, dan kom hulle agter eintlik, hoe gekrekel lyk jy. En jy probeer dalk self vanoggend met jy sê, Here, hier's ek. Wat het ek nie al probeer los in my lewe nie? Wat het ek al probeer ontslae raak? Dit wat ek al verslaaf is nie, Here. Wat het ek al nie probeer doen in my eie krag nie? Nee, is hier, Here. Nie werke van geregtigheid nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered, deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing van die Heilige Gees. Maar die mense het toe slim geraak. As hy, toe sê hulle, nee, wag, hierdie flat iron heeltyd aan en af. Ons maak ons so 'n bak hier binne. Nou manne, hierdie sal julle like, luister. Kom ek wys jou myne. Kom net uitgooi. Hy het ook 'n rooster. Nee, ek gaan sommer ou vleisie teen op hom. Sal klein wees. Maar die mense het slim geraak, toe sê hulle, hoor nie, nee. Kom ons maak so. Ons gooi die vuur daarin, steenkool, die ou charcoal enetjie. Ons gooi die kole daarin. En dan stryk ons, en kan glo hulle vandag stryk nog steeds daarmee. Maar die probleem met hom, hy was swaarder. Hierdie een se naam noem hulle 'n sad strykyster. Ek kan nou maar sê, Jesus, wat se name dink jy uit vir die goed? Vriende, dit is 'n sad strykyster. Nou ek sê dan vir die, ek dink een rede hoekom jy kan sad wees, as jy vergeet het van die lappie. Dan gaan jy sad wees. Ek dink die tweede een, as jy nie kon kyk hoe warm is hy die eerste keer nie, en jy vang hy ou lappie so en hy sê, hy vrommel so op. En die derde een wat ek kan dink is daai ou vermante ou charcoal koeltjie spat. Dan kan jy redelik sad wees. Maar die sad gedagte kom eintlik, want dit was die ou Engelse woord vir soliede yster, cast iron, solid iron, sad. En miskien is jy sad. Miskien moet jy vanoggend sê, Willie, my ou vuurtjie is lankal dood. Maar weet jy hoekom is ek so ernstig met u? Jou koeltjie kan nie alleen brand nie. Daarom is ek so opgewonde en bly as u kom en u doen moeite. Want vriende, hierdie yster, hierdie sad een moet gebly stook word. Daar moet 'n aparte vuur wees vir hom. Ek moet hom gedurig oopmaak en ek moet hom volmaak. Ek moet hom warm hou. Baie mense sê vir my, ja Willie, ek het vuur. En ongelukkig hou hierdie vuur ook maar net 'n ou tydjie. Raak ook maar weer afgekoel. Wat sê die Bybel vir my Openbaring? Hy sê 3 vers 15, hy sê was jy maar lou, was jy maar warm, was jy maar koud. En nou is jy lou. Ek het gaan sit en dink, 'n koue koffie, ek hou nie daarvan nie, party is al gewoond daaraan om koue koffie te drink. Ek het gedink, daar sekere dinge wat ek verwag moet koud wees, lekker koue koeldrank, koue sap. En daarom sê die Here, maar as jy lou is, dan spoeg ek jou uit. Ek moet brandend vir die Here bly. Ek moet 'n vuur in my binneste hê, wat van binne af warm maak na buite toe.
Maar ongelukkig vandag moet ons vir mekaar sê, mense kom by snaakse vure uit. Mense gaan skep kole by ander altare, wat nie die altare van God is nie. En dan kom hulle soos Aaron se kinders. Hulle kom daar in Levitikus, Nadab en Abihu. Hulle vat van kole, hulle gooi die wierook in en hulle hardloop in. Hulle bring 'n offer en God tref hulle met die vuur. Want is nie die vuur wat God gevra het nie. Onthou wat Johannes gesê het, hy sê, hy wat na my kom, hy sal julle doop met vuur en met die Heilige Gees. Hier sê hy, u en ek het daar die vuur nodig. 'n vuur wat deur God aangesteek is. Nie 'n verkeerde vuur nie. Dit praat vir my van Nadab en Abihu. Hulle reken hulle was in hierdie toestand, was hulle dronk. Hoe doen ons dit? Hoe kom ons na die Here toe? Op ons eie manier, op ons eie tyd. Ons vat sommer vuur, al pas dit nie, al hoor dit nie, al is dit nie van God nie. Ons kom in 'n dronk toestand na hom toe. Ons kom na hom toe soos ons wil. En iets wat God gesê het, net die hoëpriester kan doen. Laat my dink aan ons stilte tye. Laat my dink, hoe hou ons 'n stilte tyd? Hoe praat ons met die Here? Bars ons sommer net in en ons begin vir hom af te rammel wat ons nodig het. Wat se vuur is in jou binneste? Wat se vuur is daar wat brandend is? Ons moet die regte vuur hê. Hierdie vuur praat vir my in Handelinge 1 vers 8. Hy sê die vuur van die Heilige Gees. Die dynamis. Die dynamite. Handelinge 1 vers 8 kom hy, dan sê hy hierdie woorde. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En hierdie gedagte van krag is die Heilige Gees se werking, wat sê dis die dynamos. Dis is 'n dynamite, dis 'n ontploffing. Pa! En ewe skielik het ek lewe en ek is besig en ek is in die gang om 'n getuienis te wees. Maar hy praat van die dynamo, die aanhoudende, voortdurende vuur van God. Om tot vandag toe nog steeds 'n getuie te wees. Om gedurig deur voort te gaan, om met mense te praat en te vertel van Jesus Christus en wat hy vir jou gedoen het. En dan kom ons by ou Kyk. Wie het 'n karavaan gehad? Karavaan? Het jy nou al gehad in die karavaan? Jy het dit nie die laks gehad nie, man. Jy het die super duper een gekry en dan het jy 'n gasstrykyster gekry. En ek het gaan sit en dink, wat gebeur gewoonlik van gas? Wat is die gevaar van gas? Weet jy wat is die gevaar van gas? Sê? Ja, so 'n ontploffing, maar hy lek en dan raak jy aan die slaap, nee. Sê? Kan jy versmoor, daar sê. Jy het daai punt. R50 vir jou. Maar vriende, dis gas. Die gas sê vir my, hulle was so bang vir hom, hulle was so versigtig, van baie keer oorval hy jou. En dan dink ek in daai gedeelte wat hy sê, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dood en Christus sal oor jou skyn. Baie van ons is aan die slaap gesis met ons lewe en ons is tevrede daarmee. Maar eintlik weet ons nie, ons is geestelik dood nie, want die Here sê, jy is nie net in 'n diepe slaap nie, jy moet opstaan, jy moet wakker word, sodat jy kan lewend word. Is jy lewend? Of het die gas jou oorval? Ek haas my die ander enetjie sê, baie mooi, jy kan sien hierdie agter is hy het so 'n tankie in hom, is die parafien enetjie. Baie gevaarlik. Dink jy nie so nie? Ek het hierdie gaan soek en gekry, maar weet jy, hierdie, laat my altyd dink, hulle het altyd so ou reukie. Net, ruik so 'n parafientjie. As hierdie mense, hulle is so vlambaar. Jy moet hulle nie sukkel nie, met lokkie stamp nie. Hy moet ook nie omval nie. Jy moet hulle so versigtig hanteer. En as jy nou, ek wens ek kan nie gewys het die bo, dan vat jy 'n fietspomp. Dan pomp jy lug in, fiep, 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 en hy bou drukking op. En dan steek hom in die brand. En dan kom daar die suurstof, daar die lig gemeng met die parafien, en dan het jy 'n strykyster wat kan werk. En ek het gaan sit en dink, maar hierdie ou parafien modelletjie, ek wonder daar, as jy nie dalk 'n ou parafien modelletjie nie.
Jy weet, ek is so vlambaar, ek is so maklik, en weet jy wat, mense gaan soek het, mense moet by gemeentes kom, dan moet hulle eers opgepomp word, en as ek uitstap, dan voel ek so goed, ek is so goed, ek is die beste kind van die Here ooit, man, maar weet jy wat, ek moet gemotiveer word, ek moet gesoepbad word, asseblief meneer, wil jy nie net die Here dien nie, wil jy nie begin betrokke raak nie, en as ek soos 'n vlam, ek ontvlam so vinnig. Toets die geeste. Hoe gaan ek hierdie krekels uitkry? In my lewe. Hoe gaan ek mooi lyk vir die Here? Daar's nog 'n ander gedagte van 'n rimpel. En ek dink ons kry 'n rimpel as ons 'n klip in die water gooi. Dan kry hy so uit. En ek het gaan sit en dink, ek hoop jy kan nie mooi krekel sien. Maar vriende, wat ek eintlik wil sê met daai rimpeltjie in die water, rimpels op jou klere, hulle bly nooit alleen nie. Het jy al gehoor, hy sê daar in Jakobus 1 vers 15, daarna as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. Ons het die gesegde wat vir mekaar sê, sonde baar sonde. Met ander woorde, as ek een sonde gedoen het, dan sal die volgende sonde volg, en nog 'n sonde, en nog 'n sonde. Kan ek vir u verduidelik, ek loop daar by die tafel, en ek sien hier lê mamma se beursie oop daar op die kombuistafel, en ek vat 'n geldjie, en na tyd kom mamma, en sy sê vir my, vra sy jou, eerste een, het jy die geldjie gevat? Eerste rimpel. Tweede een, jy sien, nou het jy gesteel, en jy het gelieg. En die kans is goed, oor 'n paar dae as jy jou weer vra, en dan gaan jy dit weer 'n keer doen. En dan gaan jy 'n groter leuen moet vertel om te sê, maar Here, mama, ek het dit glad nie eens gesien nie. En jy lieg nie net vir jou ma nie, maar jy lieg ook vir die Here. Want sonde het die effek, rimpel op rimpel, 'n plooi op 'n plooi, sonde baar sonde. Ag, en vriende, Sissie sit, sy sê, papa, kan ek hier bo bly nie? Ek sê, hoekom? Sy sê, ek wil net bietjie speel, papa gaan stryk vanoggend, ek gaan saam stryk. Plastic. Is plastic. Die jong mense het so gesegde, jy moet reël wees. Is jy reël of nie? Maar kan ek jou vra vanoggend? Hoe lank speel jy al met God? Hoe lank hou jy jou al self besig met godsdienst? Jy weet vriende, die wat volwasse geword het in God, hulle kom verby en dan kyk hulle en sê hulle, sies toch sy, ek kan sien is denkbeelderij, is sy verbeelding is so lewendig. En die ding al die jare is hy besig om te speel, en hy maak maar asof hy 'n kind van die Here is, hy maak maar of hy die plooi uitkom. Maar kan ek vir u sê, die geoefende kinders van God wat kan onderskei, weet jy is besig met 'n plastic model. Maar ons speel so, en dan verbeel ons so mooi, ons lewe behaag God. Ons verbeel ons het die vuur, vriende, hier is nie hitte nie, hier is niks nie, hier is nie vuur nie, hy is plastic. Toe ek 'n kind was, het ek die dinge gedoen van 'n kind. Hou jy nog besig met dinge van die kind nie? Maar daar het ek 'n man geword. Manne, vrouens, het ons al manne geword. Het ons vroue geword van God. Kan jy vir my eerlik sê, Willie, weet jy wat, ek is nie plastic nie, ek het 'n realiteitsverhouding met God. Ek is in 'n diepe verhouding met hom, ek ken hom. Is 'n egte verhouding, is nie 'n namaaksel nie. Ek is nie plastic nie.
Ek is reël. En dan hierdie is my ou gunsteling enetjie. Pineware sal my ekstra geld betaal vir hierdie. Maar vriende, dis die elektriese stoomstrykyster. Klink mooi, né? Stoomstrykyster. Nou, jy het nou my gevolg en ons het uitgevind, die heel eerste een, elektrisiteit het plaasgevind in 1882. 1882, die eerste elektrische strykyster. Dus ek sien jy lag lekker, jy was naby, nee. Maar vriende, hierdie oukie het water nodig. Hy kan werk sonder water, maar hy is nie doeltreffend nie. En dit het my so laat dink wat die Here sê van die waterbad van die woord. Hy sê, jy word gereinig deur die waterbad van die woord. Hy sê, en dan ontvang jy die Heilige Gees. En vriende, saam kan hulle die krekels uitkry. As die Here kom en hy sê, wie wat, ek kom was jou skoon, ek maak jou skoon en ek begin jou te gebruik. Hy sê, dan kan ek al die krekels uithaal. Hy sê gereinig, Efesiërs 5 vers 26 praat hy daarvan, nadat het gereinig het deur die waterbad van die woord, want sien, die woord van God is vir ons soos die bad van die Ou Testament, die koperwaskom. Die priesters het hulle gaan reinig. Dit praat vir my van 'n proses wat ek die woord lees, en dan sien ek hoe vuil is ek, en hoe besmet is ek, en dan kan ek vir my kan self sien, waar is die kol? Kan jy hom sien? En terwyl ek besig is en ek probeer, weet jy wat doen hierdie stoom? Hierdie stoom maak die materiaal sag, sodat die plooi makliker uitgestryk kan word. Wonderlik, 'n wonderlike uitvinding. En net so sê die Here, luister, wanneer ek vir jou die Heilige Gees gee, die vuur van God, saam met die waterbad van die woord, 'n wenresep. 'n wenresep. Maar vriende, jy en ek stryk nie vuil klere nie. Doen nie dit. Jy stryk nie vuil klere nie. Jy wil nie dit doen nie, want dan stryk jy die kolle in. Maar party van ons bekommer nie hoe ons lyk nie. Ons dra klere met kolle en dan volgende dag draai ons hulle om, maar dra ons hulle van binne buite. Dan kan ons nog so 'n dag gaan. Maar ek moet kom na die Here toe en sê, Here, sien hierdie kol. En ongelukkig vriende, luister, u kyk vir my en ek kyk vir u. Op 'n heel wit laken, wat sien jy? Net die een kol? Net die kol. Net die kol. En kind van die Here, kom ek sê nou vir u, u kan doen wat u wil. U kan die Here dien met 'n passie en 'n ywer, maar die een oomblik as jy val, sê ek nou vir u, dis al wat mense sal sien, is daai een kol, daai een keer wat jy gesondig het en geval en gestruikel het. Die res wat God al gedoen het, en wat skoon gemaak is, wat uitgestryk is, sal hulle nie meer sien nie. Bewaar jou kleed skoon. Judas sê vir my 1 vers 23 en 24, hy sê, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat, wat deur sonde bevlek is. Raak ontslaaf van jou sonde, raak ontslaaf van dit wat jou vashou, daardie bindings, raak ontslaaf van dit wat jou verslaaf het, want ek is 'n diensknegt van die sonde, sê die Here, raak ontslaaf daarvan. Hoor wat sê hy die volgende vers, hy sê, en aan hom wat nou magtig is, dis God, is magtig om jou van struikeling te bewaar. Hy kan sorg dat jy nie weer oortree nie. Hy kan sorg dat jy nie weer sonde doen nie. Hy kan sorg dat jy 'n oorwinnende lewe het, hierdie kant van die graf, oor versoeking, oor sonde en in die einde laaste oor die dood. Jy kan dit hê. Jy kan dit hê. Want God sê, as jy kom, sal ek sal jullie in staatstelling gee. Party mense ongelukkig. Jou naam is nie dalk Elna nie? Elna? Hallo? Hier is die Elna pres.
Nou vir ons arm mensies is dit nooit beskore nie. Ek loop daar verby, dan kyk ek so en dink ek, as ek groot is, gaan ek hierdie ouetjie trui vir 'n Elna pres. Gaan vir my 'n groot dag wees. Vriende, wat doen die Elna pres? Behalwe dat hy op 'n groter oppervlakte kan stryk gelyktydig, gee hy die hitte en die stoom van albei kante af. Van bo en onder, gelyktydig druk hy en hy stryk. En ek het gaan sit en dink, weet die kind van die Here, partykeer maak die Here so. Hy doen so. Hy los daai hitte so 'n bietjie langer. Net dit so ongemaklik begin raak vir jou. As dit so begin nie lekker raak vir jou nie, jy voel dit so ongemaklik begin seer raak, dan sê hy nog 'n bietjie. Hou die Elna pres vas, net nog 'n bietjie druk, net nog 'n bietjie hitte, want wie binnekort gaan daar die plooi sy skiet gee, en daar die rimpel gaan tot niet gaan, en jy gaan pragtig mooi wees vir my, sonder vlek, sonder rimpel. Gee my net bietjie kans. O, kind van die Here, bly daar. Sê vir die Here, Here, kan nie meer nie, maar bly daar. Sê vir die Here, Here, ek weet nie om hierdie te verstaan nie, ek weet nie om hierdie te vat nie, maar Here, maak my, help my dat ek in staat sal wees om dit te verduur. Die hitte en die druk. Maar na hierdie het gesê, it's not what I feel, that is what you say. Dis wat U sê van my. En as die Here goed dink om jou bietjie meer druk te gee, en bietjie meer hitte, moenie wegspring nie. Ek haas my vriende. Wat is belangrik? Hy kan so mooi lyk, maar hy moet ingeprop wees. En as hy ingeprop is, dan kan hy begin werk. Maar meer nog, hy moet nie net ingeprop wees, hy moet ook aangeskakel wees. Jy sien van baie kere van ons kom daar by 'n plek en ons prop in. Ons kom by 'n selgroepie en ons raak deel daarvan, ons raak deel van die gemeente, ons raak deel van barmhartigheid, ons doen iets, ons skakel in, ons prop in, maar baie kere is ons nooit aangeswitch nie. Daai stroombaan met God, die almagtige, sy kragbron, tap ek nie van nie. En vriende, weet jy moet kom volgende sê, Here, maar ek is dalk nog nooit ingeplak, jy kan ek nie sê, hy is nie 'n Eskom nie, hy het nie load shedding nie, en hy vermeerder nie die tariefprys nie. Hy is daar vir jou en vir my. As ons kom en sê, Here, ek wil nie net ingeprop wees nie, ek wil aangeskakel word. So ken ek hom. Nou werk hy. Het jy al agtergekom? As die water min raak. Leer van my, ek kry net 'n groter jug. En jy top hom op, gereeld. Deur die woord van God. En as jy die krag aanhou, gaan jy 'n strykyster wees, wat God sal bly gebruik. En weet jy wat, hy gaan jou so gebruik, jy gaan nader anders kan help, om hulle krekels uit te stryk. Hulle probleme, hulle sondes, maar jy moet ingeskakel word, en jy moet aangeskakel word. En die prop, ek ken dit so goed, ek moes dit op my ou dag leer, en ek is keerblind, so verskoon dit, ek weet, ek het dit nooit gewerk by my nie, maar daar is 'n watse draad, daar is 'n neutrale draad, en daar is 'n aard, en daar is 'n live, en terwyl ons inprop by daai muurprop, moet ons mekaar sê, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, ons moet ingeprop word, ons moet aangeskakel wees, maar ongelukkig moet ons mekaar sê,
Baie van ons is aardsgebonde. Ons is jou aarddraad. Dit maak net vir ons sin wat ons hier doen. Vir die hier en nou. Vir wat ek nou kan geniet en nou kan kry en wat ek nou gaan wees. Ek is aardsgebonde. Ek het geen gedagte aan die ewigheid in die hemel nie. Ek bekommer my nie oor die toekoms nie, want dit gaan vir my oor die hier en nou. Hier is die aarddraad. Maar hier is dalk 'n neutrale draad. Hier is party van julle wat sê, ag, wie couldn't care less, wie gaan verlore, wie raak onbruikbaar vir die Here, couldn't care less, wie wat, ek is so apaties, ek staan los van hierdie, ek het nie 'n sielelas nie, ek kan nie vra wanneer laas jy begin bid, vir die familie, maar ons kan hulle beskinder, ons kan op 'n teks skryf, ons kan 'n WhatsApp stuur, maar wanneer laas het jy begin bid, en God gesoek om te sê, Here, ek is bekommerd oor hierdie siel, maar ek is so neutraal. I couldn't care less. Ek weet, dit pla my nie eens wat ander mense sê nie, dit pla my nog minder wat God sê. So neutraal is ek. En dan is daar van ons, loof die Here, hulle is die lewendige draad. Jy sien, hulle het Jesus gevind. Hulle het die weg in die waarheid en die lewe gevind. En die Here sê, hy wat na my toe kom, hy wat na my toe kom, ek sal hom die ewige lewe gee. O, die lewe, is nie net kortbondig nie. Dit gee vir my 'n passie vir siele, dit bekommer my. Ek raak bekommerd, ek raak gefokus, ek raak deel van 'n gemeente, ek raak deel van 'n gebedsgroep, ek begin uitreik, want weet wat, ek wil 'n verskil gaan maak. Ek wil sien dat my medebroer en sussie, my familie, my kollega, wie ook al die Here oor my pad stuur. Here, ek wil graag hê, hulle moet ingeskakel wees by U. Kan ek jou vra vanoggend, is jy ingeprop en is jy aangeskakel? Kan ek jou vra, as jy bruikbaar vir die Here? Kan ek jou vra, as jy dalk die flat iron, die lankal koud geword? Miskien is jou kooltjie vuur lankal dood. Maar weet wat, jy het jou lankal onttrek van die vuur van God. Miskien is jy 'n strykyster. Miskien moet jy vir die Here vanoggend sê, Here, my lewe is bevlek. My lewe is vol rimpels. Here, ek kan U nie nou ontmoet nie. U moet nog eers kom skoonmaak. U moet my kom reinig. U moet my kom was. En dan moet U vir my die hemelse vuur in my binneste gee, sodat ek kan bruikbaar word vir U. Vriende, kom ons bid saam.